Welkom by my YouTube page. Kyk gerus hoe verduidelik Retief Kirsten vir ons hoe maak hy dollars in Suid-Afrika as 'n pappa. As jy enige navrae het, maak gerus kontak sodat ek vir jou jou antwoorde kan gee. Geniet die webinar en blessings. Hoor? Baie welkom. OK, my klank is reg. Wat 'n wonderlike voorreg om saam met julle te kuier vanaand. Nou, my naam is Renet Whelan en ons het vanaand 'n baie interessante aand en jy gaan hierdie geweldig baie geniet. Ons tema vanaand en ons gas vanaand wat gaan praat, ons gasspreker is Retief Kirsten en vanaand is hierdie tema "Dollars vir 'n pappa". Hierdie is 'n pappa wat besluit het hy gaan dollars verdien aanlyn en ons gaan vir jou wys hoe werk dit? Hoe maak 'n mens ekstra geld in die aanlyn wêreld in hierdie moeilike tye waarin ons verkeer vandag? Want dis eintlik baie makliker as wat jy dink, sonder enige risiko. Nou, voordat ons verder gaan, my naam is Renet, ons is hier in Limpopo provinsie en ek verteenwoordig vanaand die persoon wat jou uitgenooi het. So ons is oor die 8000 mense in Suid-Afrika wat hierdie program bemark en wat 'n wonderlike voorreg. So wanneer ons begin met ons gratis klasse, met ons webinars, dan bid ons altyd voor ons begin. So kan ek gou vra, kom ons sluit net gou die oë en ons sê net eers gou vir Abba Vader dankie vir hierdie voorreg om by mekaar te wees. Dankie, Vader, vir 'n Donderdag aand, Vader. Dankie vir die voorreg om internet te kan hê, om Google Meet te kan hê, Vader, en om met mekaar vanaand net om te kan deel wat moontlik is in die online space, Vader. Abba, ek weet vanaand is hier mense wat baie benoud is finansiëel, want dit is waar ek was toe ek begin het en dis hoe elkeen van ons hier gekom het, is deur finansies wat te min is. Vader, en so kom ons vanaand nou na U toe en ons kom vra vir U om vir elkeen van ons uniek 'n plan te gee om ons gesinne, ons families te versterk finansiëel, Vader, sodat kinders kan ophou swaar kry, sodat ons daai deurbraak kan kry om ons gesinne en ons families te versorg. Want U is die bron, Vader, en U is die deurbraak. Ons bid dit alles in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dankie, julle, dankie. So net so vinnig, die meeste van ons wat hier ingekom het in hierdie online space en begin digitale bemarking doen het, het dit uit benoude oomblikke uitgedoen omdat ons nie uitgekom het met ons finansies nie en in die volgende ding is, ons was almal baie bang en skepties. So as jy vanaand hier is en jy voel, "Oh my word," jy voel bang en skepties, dis heeltemal normaal. Maar ons gaan vir jou mooi verduidelik hoe werk dit. Nou, die digitale wêreld is besig om te ontplof. En as jy om jou kyk, sal jy sien almal is op hulle selfone, almal is op hulle rekenaars of op 'n tablet. Nou, in Suid-Afrika is daar 8000 Suid-Afrikaners wat nou dollars verdien met hierdie spesifieke produk wat ons jou aan gaan voorstel. 59 000 mense reg oor die wêreld ervaar nou finansiële verligting en 1300 in ons klaskamer. Ons het 'n klaskamer begin. Dit is soos 'n online skool op 'n stelsel met die naam skool. En dis baie oulik, want jy kan enige tyd van die dag kan jy in die klaskamer ingaan en jy kan leer. So ons is doodgewone mense. Nothing special en die meeste van ons is totaal en al onkundig, maar ons het geleer om daai ou baan van sukkel en tekort te breek deur 'n ekstra inkomste te bou. En ons veg vir ons families, want hierdie gaan absoluut oor familie. Saam wees. Nou, julle weet self, as 'n familie sukkel, dis nie lekker nie. En dis nie lekker om vir kinders nee te sê en te sien hoe kinders beperk word as gevolg van 'n gebrek aan finansies nie. En dis hoekom ons almal begin dollars verdien het aanlyn. Nou, imagine jy kan R30 000 'n maand ekstra verdien. So, wat sal dit vir jou gesin beteken as jy 'n R30 000 'n maand ekstra inbring in die huis in? Dis wat ons vanaand vir jou gaan wys en selfs meer as dit. Daar's baie van ons wat baie, baie meer as dit ook verdien, want wanneer jy vir jou 'n besigheid groei, jy begin klein en jy groei vir jou besigheid oor tyd en jou inkomste groei saam met jou besigheid. So dis 'n absolute voorreg. Maar imagine dit. Jy het net drie goed nodig. Jy het 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar nodig om hierdie te doen. Daai drie goed. En jy kan van enige plek af werk. En dis hoe ons ekstra geld maak. Dis hoe ons uitkom by daai ekstra R30 000 'n maand. Nou het jy agtergekom dat die manier hoe ons leef is besig om te outomatiseer. Ek meen, jy het allerlei stelsels en apps nou beskikbaar. Jy maak nou nie meer net met 'n remote jou hek oop nie, maar jy kan nou van jou selfoon jou hek af oopmaak. 'n Boer kan sy besproeiing aanskakel van sy selfoon af. Hy kan diesel beheer, brandstof beheer, allerlei stelsels op sy plaas implementeer wat hy kan bestuur van sy selfoon af. Ons het 'n nuwe alarmstelsel ingesit nou die dag, want ons bly op 'n stukkie plaas en jy moet altyd maar versigtig wees en ons het beams op en daai alarmstelsel skakel ek aan van my selfoon af. So as ek in die aand in die bed klim en François is nie by die huis nie, dan vat ek net my selfoon en ek skakel die alarmstelsel aan. En as die alarm aan afgaan, wys hy vir my presies in watter area er was daar beweging gewees en ek kan dit sien op my selfoon. So die wêreld is outomaties. Jou banking. Jy gaan nou op 'n banking app. Waar's daai dae wat ons bank toe gery het en in die bank gaan sit het? Jy kan als nou doen van jou selfoon af. En dit is wat gebeur met die wêreld. Nou, ek wil julle gou 'n interessante ding sê. Ek stalleer perde, François is in die kragopwekker bedryf. Nou in die laaste 2 weke was daar in Upington 'n situasie waar hulle nie genoeg diesel gehad het nie en 'n klomp trokke het gestaan. So julle weet van al die probleme daar buitekant en François sê vir my iets. Hy sê, Renet, sê nou maar net 'n derde wêreldoorlog breek uit en daar is nie diesel vir ons nie. Weet jy wat gaan gebeur? Ek gaan nie kan werk nie. My besigheid gaan stil staan, want my besigheid kan nie funksioneer sonder diesel nie. En so ook baie ander besighede. Nou onthou julle wat het gebeur in COVID? Ons is in COVID vasgevang in ons huise. En hierdie het in die digitale wêreld het ontstaan vanuit COVID. En hier is die kruks van die saak. François sê vir my, as daar 'n tekort aan diesel gaan wees, wat gaan gebeur is, my besigheid gaan stop, maar jou besigheid gaan aangaan. Want jy werk van jou selfoon af met wifi en 'n rekenaar en jy sal kan aangaan. Maar ek gaan stop. En dis wat so wonderlik is van die online space. Dit word 'n oplossing vir baie van ons se finansiële probleme. En al hoe meer mense soek daai oplossing binne in die online space. So ons bemark 'n produk aanlyn. En dit is die veiligste manier. Sosiale media het 'n verspreidingsmasjien geword. Dis nou makliker as ooit van tevore om produkte te bemark aanlyn, juis omdat almal op hulle selfone is, op hulle rekenaars is, op hulle tablets is. Dit is absoluut die toekoms. Wêreldwyd. So as jy jou aanlyn winkel opstel en jy bemark produkte op daai aanlyn winkel, is dit 'n baie maklike manier om geld te maak. Nou enige iemand kan te enige tyd vir hulle so 'n online shop opstel en jy kan enige produkte bemark op jou online shop. En dis wat reg oor die wêreld gebeur. Kyk hoe koop ons nou klere by Temu aanlyn. Kyk hoe lewer Takealot enige plek in Suid-Afrika af. Jy kan 'n TV koop by Takealot as jy wil en hulle gaan hom vir jou aflewer by jou huis. Dis waartoe die wêreld gaan. En dis ook 'n maklike manier om geld te maak. Nou, wanneer jy wil begin geld maak aanlyn en jy wil 'n produk bemark aanlyn, die eerste ding wat jy wil hê is 'n webwerf. En dis baie voordelig, want daai webwerf, kom ons vat byvoorbeeld nou Takealot. Jy kan enige tyd, 3 uur die oggend, kan jy online shopping doen. Jy gaan op Takealot se webwerf en jy bestel gou jou produkte 3 uur die oggend, net wanneer jy wil. So, dis 'n winkel wat se deure nooit toe is nie. En wanneer jy begin met jou eie aanlyn besigheid, is die eerste ding wat jy wil hê 'n webwerf. Nou as jy 'n produk verkoop op 'n webwerf wat vir jou hardloop 24/7, meeste van die tyd as jy iemand anders se produkte verkoop, kry jy 40% profijt. En as jy 'n produk bemark wat R250 kos en jy kry 40% profijt op hom, vat jy 'n R100 van daai bedrag en dit kan baie voordelig wees. Maar hier is die interessante ding. As jy vir jou 'n online shop opstel waarop jy fisiese produkte bemark, het jy voorraad nodig, jy het werkspasie nodig, jy het personeel nodig en jy gaan daai produk moet aflewer. Want jy gaan koerierkoste hê wat jy gaan moet cover aan die einde van die dag. As jy 300 items verkoop, kan jy maklik R30 000 maak as jy R100 wins maak op 'n item, maar jy het risiko. En wanneer jy voorraad moet aflewer. Ag, ekskuus julle, ek is terug. Kan julle my nog steeds hoor? Daar's hy. So my Wi-Fi het net so 'n vinnige dip gemaak. Kom ons kyk gou-gou waar is ons. Daar's hy. Ek sien my Wi-Fi het nou weer vol sein, so ons gaan nou weer oukei wees. Jammer vir die onderbreking, julle. Nou as jy fisiese items bemark daar buitekant en jy moet daai voorraad aankoop en jy moet daai voorraad verkoop, het jy risiko. Nou die ander opsie wat daar buitekant is, is jy kan ook affiliate marketing doen, wat 'n bietjie veiliger is, want affiliate marketing beteken basies dat jy iemand anderster se produk vir hulle verkoop. Hulle het die risiko om die produk te dra. Nou kom ons vat byvoorbeeld die iPhone. Apple het die iPhone geskep, Vodacom verkoop die iPhone en Apple verskaf aan Vodacom. Nou as jy affiliate marketing doen en die maatskappy is verantwoordelik vir die aflewering van die voorraad, dan is dit 'n voorreg en 'n kliënte gaan aanlyn betaal vir die produk en die produk gaan afgelewer word. Maar as jy affiliate marketing doen, dan is dit gewoonlik 'n 40% going rate kommissie, in party gevalle 'n bietjie meer. Dit hang af vir watter maatskappy jy affiliate marketing doen. Maar kom ons teken gou 'n prentjie. Kom ons gestel jy bemark T-hemde en vir iemand anderster. En as jy 40% kommissie op daai T-hemde kry, het jy teen $15 het jy $6 profijt of teen $24 het jy $6 profijt gemaak op dit. Nou, dis 'n voordeel. Jy kan produkte verkoop vir enige maatskappy in affiliate marketing. Amazon byvoorbeeld laat toe dat mense hulle produkte bemark in Amerika en dan verdien mense 'n bedrag geld op dit. Nou, die risiko dan net met dit is jy in beheer van jou geld sake, want daai maatskappy moet vir jou uitbetaal aan die einde van die dag. Nou, jy wil graag in beheer wees van jou geld sake. Die voordeel is, wanneer jy 'n produk verkoop op die internet, bemark jy wêreldwyd, julle. En dis presies wat ons doen. So as jy 'n produk verkoop en verkoop in die online space en jy het 'n produk wat reg oor die wêreld kan skuif, dan het jy baie groter sukses, want jy het 'n wêreldmark. So kom ons vergelyk gou hierdie twee. Ons vergelyk gou 'n fisiese produk met 'n digitale produk. Wanneer jy 'n fisiese produk bemark, moet jy hom aankoop en jy moet hom aflewer en jy het koerierkostes, soos Takealot, soos Temu. Maar wanneer jy 'n digitale produk bemark en verkoop, het jy nie daai uitgawe nie. Jy het nie daai kostes nie. Dis baie baie makliker. So 'n fisiese produk het voorraadkostes, maar 'n digitale produk het onbeperkte kostelose voorraad wat jy kan bemark. En hierdie is amazing. Wat is digitale produkte? Kom ons gesels net eers gou daaroor. Weet julle wat? Dit is die industrie op die oomblik reg oor die wêreld, een van die industrieë wat die vinnigste groei van al die industrieë. En ek gaan vir jou wys hoekom. Waar kry mense digitale produkte? Kom ons vra net eers gou-gou dit. Hulle koop dit aanlyn. Jy kan enige digitale produk nou, enige tyd van die dag of nag, in oor 24 uur tydperk kan jy gaan koop. En as jy vandag 'n produk skep, kan jy hom wêreldwyd bemark, want jy kan hom dadelik aflewer. So wat is digitale produkte? E-books en PDFs. Die wêreld, omdat dit digitaal gaan, gaan hulle reken in die volgende paar jaar gaan fisiese produkte begin om uit te faseer en e-books gaan oorneem, want dit is makliker en is vinniger. Storieboeke, resepteboeke, gidse, beplanners, training manuals. Jy kry aanlyn kursusse, werkswinkels, lesse, opleidingsprogramme, membership sites, skole, universiteite. Jy kan nou aanlyn gaan leer. Colleges het leerprogramme aanlyn en dit is waartoe die wêreld besig is om te gaan. As jy wil studeer vir 'n prokureur, hoef jy nie meer by 'n universiteit te gaan sit nie. Jy kan aanlyn studeer. So templates en tools is nog digitale produkte. Canva templates, email templates, social media designs, spreadsheets, is alles digitale produkte. En hier is die ander oulike ding, digitale kuns. Kinderboeke, digitale illustrasies, digital paintings, character designs, logos, clip arts, uitnodigings. Jy het nie meer 'n troukaartjie nie. Dis nou baie min dat jy 'n troukaartjie in die pos kry. Dis besig om weg te val. Hoe word jy uitgenooi na 'n troue toe? Jy kry 'n digitale uitnodiging. Dis absolutely amazing. En dan respond jy en daar's apps wat jy kan gebruik om dit te doen. Kom ons kyk gou na sagte ware en apps. Jy kry programme wat jou help om take te verrig. Is dit nie amazing nie? Games, die gaming industrie is massief. Dis nie net kinders wat online games speel nie. Baie volwassenes doen online gaming en jy kan 'n game ontwerp en jy kan hom verkoop reg oor die wêreld. So, kom ons kyk ook na die volgende ding, digitale dienste. Ready-made funnels, ready to sell businesses, content creation, email marketing setup, sales page creations. Julle, daar is so 'n lang lys van digitale dienste wat jy kan verskaf. So ons bemark 'n stelsel wat mense leer om al hierdie goed te doen as hulle so wou. Wat mense leer hoe om geld te maak in die online space en produkte te bemark digitaal reg oor die wêreld. Dis die stelsel wat ons bemark. Nou, hoekom is dit 'n goeie opsie om 'n digitale produk te verkoop reg oor die wêreld? Kom ons kyk gou-gou daarna. Nie net omdat die wêreld besig is om digitaal te gaan nie, maar daar's 'n paar interessante punte. Nommer 1, jy skep 'n produk een keer en jy verkoop daai selfde produk oor en oor en oor. Jy het nie uitgawes nie. En jy verkoop onbeperkte hoeveelhede. Kom ons vat byvoorbeeld 'n e-boek. As jy vandag 'n e-boek skryf, het jy hom een keer geskep. En as jy besluit dat jy gaan R200 vra vir daai e-boek, kan jy hom 1000 keer verkoop en 'n enorme bedrag geld maak uit daai een e-boek uit wat jy een keer geskep het. So elke keer wat jy dan daai e-boek verkoop, kan jy 100% profijt vat op daai e-boek. Die volgende voorbeeld is enige digitale produk wat jy geskep het, lewer jy onmiddellik af teen geen uitgawe nie. So as jy dit kan regkry om jou eie digitale produk te skep, kan jy hom aflewer onmiddellik. As 'n kliënt hom vandag by jou koop, kan jy binne die volgende 60 sekondes nadat jy betaling ontvang het, kan daai kliënt sit met sy produk onmiddellik. En dis die krag van die aanlyn wêreld. Jou verkoopsproses is outomaties. Want die kliënt gaan op jou webwerf klik. Die van julle wat al online shopping gedoen het, weet hoe maklik is dit. Jy doen binne sekondes daai transaksie. Jy sit net jou besonderhede in en daar is die proses deur. So dis 'n outomatiese verkoopsproses. En dan die ander voordeel is, wanneer jy 'n produk bemark lokaal, is jy beperk. Jy het net soveel mense aan wie jy kan bemark, maar wanneer jy begin om reg oor die wêreld te bemark, het jy meer as 20 miljoen mense as jy Afrikaans gaan, maar as jy Engels gaan, het jy nog 'n groter, daar's letterlik biljoene mense aan wie jy kan bemark. Nou die rede hoekom ek spesifiek van Afrikaans praat, is die meeste van ons in ons klaskamer is Afrikaans sprekend. So ons doen meeste van ons bemarking in Afrikaans. Julle, die wêreld is jou speelveld. Ek het nooit gedink dat ek as 'n plaasvrou dit gaan regkry om 'n produk te verkoop in Amerika nie. Ek het vanoggend 'n produk verkoop aan 'n vrou in Amerika. Dis absolutely amazing en ek het vanoggend by die perdestalle gestaan en perde werk en dis die krag van hierdie. Hier is die volgende goeie nuus. Wanneer jy 'n digitale produk verkoop aanlyn, verdien jy in US dollar. $1 is vandag R17, wel nee, hierdie is 'n ou ene. Ek is verkeerd hierso. $1 is vandag R16 iets, maar hierdie ene is 'n rukkie terug. Toe was hy op R17.12. Maar die punt is, die dollar is altyd sterk. Wanneer jy in dollar betaal word, het jy 'n enorme voordeel. Die volgende ding is, dis 'n semi-passiewe inkomste, want onthou, daar staan ek vanoggend by die perdestalle en ek het 'n sale op my website deur 'n vrou wat in Amerika is, maar ek is besig om iets anders te doen. So dit is semi-passiewe inkomste, want jy het 'n stelsel wat vir jou hardloop 24/7. Nou kom ons kyk gou-gou. As jy wil geld maak in die online space, wanneer jy jou eie produk wil verkoop, wat het jy nodig? Jy het jou produk nodig eerstens en jy het 'n kwaliteit produk nodig wat verkieslik alreeds kredietwaardigheid het. Dan het jy 'n website nodig. Jy het 'n outomatiese stelsel nodig met payment gateways, product delivery, databases, e-mails vir jou kan bou. Daai stelsel moet verkieslik klaar opgestel wees, want 'n tech dummy soos ons, soos ek, kan dit nie self doen nie. Maar dis wat jy nodig het om vir jou 'n aanlyn besigheid op te stel. En die eerste ding wat die meeste van ons sê is, "Oh my word, dit is so ver bo my vuurmaakplek. Ek weet nie hoe nie." Nou meeste van ons Afrikaanse mense wat van 8 tot 5 werk, is gewoond aan dit wat ons gesien het en geleer het. Hierdie is 'n totale nuwe manier van werk en van opereer in die online space. So dis vir ons almal Grieks. So Ons verkoop 'n produk wat ons nie self geskep het nie, omdat ons nie die ondervinding het om hierdie te doen nie. En hier is die goeie nuus. Ons het op 'n stelsel afgekom wat ons bemark wat iemand anderster geskep het. Jy koop die stelsel een keer en jy verkoop die stelsel oor en oor en oor en jy het onbeperkte voorraad. En hierdie is amazing. So in die COVID, net na COVID, het Michelle O'Neil so 'n stelsel ontwerp met die naam die Legacy Builder program. En dit was in September 2022 wat sy gelanseer het. En hierdie stelsel leer basies vir normale mense soos ek wat en almal van ons in hierdie klaskamer wat nie tegniese vaardigheid het nie, hoe om geld te maak in die online space. Nou kan jy asemhaal, want nou kan jy, net soos ek, as jy 'n beperkte ondervinding het en soos ek 'n regte plaaskind het, het jy ook 'n kans om geld te maak in die online space. Nou hierdie stelsel, die eerste keer toe ek hierdie sien, julle, toe dink ek, "Oh my word, dit is so ver bo my vuurmaakplek, ek verstaan glad nie wat hier aangaan nie." Maar weet julle hoekom het ek 3 keer daarna gekyk en aanhou vrae vra, want ek was in soveel finansiële moeilikheid en ek het besef as ek daar wil uitkom, moet ek iets doen. En as die ander mense soveel geld maak online, dan moet ek dit ook kan regkry. So hoor gou hoe interessant is hierdie. In jou stelsel het jy 'n webwerf klaar vir jou gedoen. Jy hoef niks verder op te stel nie. Jy het 'n outomatiese stelsel wat klaar vir jou gedesign is. Jy moet hom basies net in plug and play. Jy kry lewenslange ondersteuning, want jy gaan 'n program kry wat jou gaan ondersteun. Jy kry 'n hele reeks e-learning lesse wat vir jou gaan leer hoe jou stelsel werk, hoe om bemarking te doen reg oor die wêreld. Dis waar ek geleer het as 'n plaaskind om hierdie te doen en dis hoe almal van ons wat in ons klaskamer is dit reg kry om met zero ondervinding bemarking te doen reg oor die wêreld. Hierdie reeks e-learning lesse leer letterlik vir jou stap vir stap en jy kry wat ons noem 'n blueprint plan. Michelle O'Neil het 'n besigheidsplan ontwerp en dis dieselfde plan wat sy gevolg het om 'n multimiljonair te word en jy kry hierdie plan. So hierdie vorm die Legacy Builder program en dit is wat ons begin doen het en dis hoe ons dit reg kry om dollars te verdien in net 2 ure elke dag van enige plek af. Dis mind-blowing. Nou het ek die volgende vraag vir jou. As jy wil profijt maak en jy kan elke dag geld maak, imagine jy het die kans om elke dag geld te maak. Ons is gewoond aan daai maandeinde paycheck. Imagine jy hoef nie meer te wag vir daai maandeinde salaris nie. Jy kan op 'n Maandag, op 'n Dinsdag, op 'n Woensdag geld maak. En as daar 'n transaksie nou in jou bank inkom, dan is daai geld in jou rekening en jy het weeklikse kontantvloei. Maar wil jy 40% profijt maak of wil jy 100% profijt maak? As jy 'n 100% profijt maak op 'n $100 produk en jy het 4 van hulle verkoop, het jy al klaar $400. So ons kry 'n 100% profijt op 'n produk wat ons nie geskep het nie en dit is die Legacy Builder program. En Michelle O'Neil het vir ons Master Resale Rights gegee. Nou Master Resale Rights beteken basies dat jy 'n produk wat iemand anderster geskep het, kan koop en jy kan hom herverkoop soveel keer soos wat jy wil, want dis wat jy doen in die online space. Soos byvoorbeeld met daai e-boek wat jy geskryf het. As jy 'n e-boek geskryf het en jy het herverkoopregte gegee op daai e-boek, kan iemand anders hom by jou koop en hulle kan hom ook gaan verkoop soveel keer soos wat hulle wil. Jy koop hom een keer en jy verkoop hom weer en weer. Hy het nie 'n expiry date nie en jy het onbeperkte voorraad. Jy kan soveel voorraad uitstuur soos wat jy wil, want jou kliënte kan dit onmiddellik kry. En dis die voordeel van enige digitale produk. En julle, hier kom nog 'n stukkie goeie nuus. Ons het 'n stelsel wat ons bemark en hierdie stelsel leer jou om jou eie produkte ook te skep as jy dit wil doen. As jy die behoefte het om 'n e-boek te skryf, gaan jy dit kan doen. As jy die behoefte het om training manuals te skryf, gaan jy dit ook kan doen. So as jy sagte ware of apps later van tyd, dit gaan jou motiveer om te leer hoe om 'n besigheid uit te brei met hierdie stelsel, waar jy, hierdie stelsel is basies net die beginpunt. So ons bemark 5 verskillende produkte. En elke keer wanneer jy een van daai produkte verkoop op jou eie webwerf wat vir jou hardloop, dan het jy 'n 100% profijt in jou eie bankrekening, want jou bankrekening is gekoppel. En onthou nou, jy kan werk net waar jy wil, want wat het jy nodig? Jou webwerf hardloop op die internet, jy het jou selfoon. en jou Wi-Fi en 'n rekenaar dan in want meeste van die tyd gaan jy van jou selfoon af werk. Nou hier is die amazing ding. As jy vandag, en die vyf produkte gaan ek gou vir jou verduidelik. As jy vandag 'n $1400 produk verkoop op jou selfoon, is daar vandag in jou bankrekening amper R23 000. So ek het hierdie week wat verby was, het ek 'n $1400 produk verkoop. Julle, dit voel of jy waarwiele kan maak net daar waar jy is, want dit is 'n massiewe bedrag geld in jou bankrekening instantly op jou stelsel. Nou, dis meer as my paycheck wat ek nog steeds verdien met een transaksie. So die grootste produk wat ons bemark, is die $1400 ene, dan het ons 'n $900 produk. Hang af wat die dollar is, hierdie syfers is afgerond, want die dollar verskil elke dag. Maar as jy 'n $900 produk verkoop en jy kan dit doen van enige plek af. Baie mense werk van 8 tot 5 en hulle doen hierdie tussen hulle ander werk deur. So as jy 'n $900 produk verkoop, het jy al klaar amper 15 000, hang af wat die dollar is, in jou bank. Onthou, jou bankrekening is gekoppel met jou webwerf. As jy by die huis is en jy kyk na die kinders, kan jy van die huis af 'n $600 sale hê op jou webwerf en jy het amper R10 000 vir daai dag gemaak met een transaksie. Dan het ons ook 'n $300 produk. Baie mense, soos ek sê, doen hierdie van die werk af. Dis amper R5000 met een transaksie wat in jou bank inkom. Dan het ons 'n $100 produk, dis die kleinste ene. En terwyl jy met die familie kuier op 'n naweek, imagine, daar kom 'n $100 deur. Dis amper R1600. Dis heerlik. So julle, met hierdie het jy geen risiko nie. Die rede hoekom jy nie risiko het nie, is want jy koop jou stelsel een keer. En daai stelsel gebruik jy. Daai stelsel het nie uitgawes nie, want hy gaan hardloop op die free version van System.io. So afhangende van die 100 tot $900 program, die 1400, die grootte, het 'n baie klein fooitjie en ek gaan nou-nou vir jou wys, maar die meeste van die stelsels hardloop totaal en al gratis. So hoekom het jy nie risiko nie? Want jy het 'n aanlyn besigheid wat jy vir jouself gaan opstel, jy gaan minimale of geen uitgawes hê nie. Dit maak jou totaal en al vry. Dit haal al daai spanning en druk van jou af. Dan het jy jou eie webwerf wat hardloop, amper mahala, en jy het inkomste, maar jy het nie uitgawes nie. Hy hardloop 24/7 vir jou in die agtergrond. En hoe kan kliënte jou betaal? Hulle kan jou betaal met PayPal. My kliënt wat vandag by my 'n produk gekoop het uit Amerika uit, betaal my met PayPal. So PayPal is 'n gratis betaalstelsel wat jy kan gebruik en dis jy gaan dit opstel saam met jou stelsel. Jy leer hoe om dit te doen. Dan kan jou kliënt jou ook betaal met debietkaart of met kredietkaart of met EFT. Jou kliënt kan kies hoe hulle jou wil betaal. Imagine $900 in jou eie rekening met een transaksie, amper R15 000. Nou, daar's 1300 mense in ons klaskamer op skool wat ons het en dit is ons Afrikaanse digitale familie. Ons kuier gereeld saam en ek wil jou gou voorstel aan 'n paar van hulle. Mil Davis, sy skryf hierso: "Onverwagte seëninge, 'n $100 verkoop in die vroeë môre ure. Uit vir 'n drafstap en 'n $100 verkoop het deurgekom. Ek deel dit nie om oor bedrag te praat nie, maar om die oomblik te erken, 'n herinnering dat om konsekwent op te daag, selfs in die stil ure, maak saak." Sharnay van Sail, "$300 terwyl ek in die bed klim. Prys Abba se getroue naam. Gisteraand lê ek in die bed en 'n sale van 300 kom deur." Julle, hoe lekker is dit? Monica Kreer, "$600 sale op 'n Vrydagmiddag. Ek was besig met 'n video call vir nuwe besigheid en sê nogal ek hoop om volgende week te kan aansluit. En daar klaar gemaak met die video call en daar het sy 'n $600 program verkoop op 'n Vrydagmiddag." So dit is hier lank voor maandeinde, het is daar gou 'n bietjie ekstra geldjie wat in jou bankrekening inkom. Gerard Kotse, "'n Lekker manier om 'n dag af te sluit met 'n $600 sale terwyl ek nog by die werk is." En onthou, baie van ons 8 tot 5, hy salaris is te min. Hierdie is ons aanvuller. Hierdie is daai ekstra geld waarmee ons die familie gaan versterk. Sharonay Jaars, "R17 000, $1000 in 3 dae." Nooit in my wildste drome het ek gedink ek sou ooit soveel geld kon maak sonder om van 9 tot 5 te werk nie. Saterdag het ek $100 gemaak en vandag, Maandagoggend, terwyl ek by my salon was, het ek my eerste ooit en my eerste van vele meer wat kom, $900 verkope gedoen. So, jy kan dit doen tussen jou ander werk deur. Adinda Roots, vir Maart so ver het sy gestaan op 50 000. Sy sê dankie Vader, elke maand bietjie beter en bietjie verder. Dis vandag die 18de Maart en ek staan op 50 000. Ek het vanoggend met haar gepraat en ek dink sy staan amper op 80 000 vir Maart so ver. Dis 'n enorme, enorme salaris. 'n Enorme salaris vir 'n aanlyn besigheid wat vir jou hardloop en jy spandeer net tyd op jou selfoon, julle. Ek weet jy gaan hierdie vraag vra, is hierdie 'n piramideskema? Want dit is wat baie van ons dink die eerste keer wat ons dit sien en is doodnormaal. Hoekom is dit nie 'n piramideskema nie? 'n Piramideskema is 'n maatskappy waar jy belê en jy gaan mense werf om op deel te raak en betrokke te raak by die projek of by die offer of by die aanbod. En elke keer as jy met mense werf en jy verdien kommissie en hy het verskillende vlakke waarop jy kommissie verdien. So hierdie nommer 1 is nie 'n maatskappy waar jy gaan geld inbetaal nie, dis ook nie 'n maatskappy wat vir jou gaan geld uitbetaal nie. Dis ook nie verskillende vlakke mense of bene waarop jy gaan kommissie verdien nie. Jy gaan ook nie mense werf, jy gaan nie mense recruit nie. Die verskil kom hierin. Jy het jou eie aanlyn winkel. Jy's basies so Takealot of so Temu. En jy het jou eie besigheid vir jouself opgestel. Jy koppel jou eie bankrekening met jou eie webwerf, jy bemark 'n digitale produk en jy betaal jouself. So jy het nie 'n bekommernis nie. Dis nie 'n stelsel of 'n skema wat gaan platval nie. Jy's in beheer van jou geldsake. En ons almal het begin met geen ondervinding nie, want ons volg net hierdie program en die lekker deel is julle, hy's klaar getoets, hy's klaar beproef. Jy kry 'n besigheidsplan wat werk. So baie mense vra altyd, okay, maar ek verstaan nou nog steeds nie wat bemark ek nie. Hierdie is 'n lewende interaktiewe program wat die heeltyd groei met regstreekse afrigting, kennerbegeleiding en 'n floreerende gemeenskap wat jou ondersteun terwyl jy stap vir stap jou outomatiese besigheid gaan leer bou. So die lekker deel is julle, jy begin jou eie besigheid, maar jy's nie alleen nie. Jy's deel van 'n digitale familie. En nie mense wat op mekaar kommissie verdien nie, bloot net in 'n skoolklaskamer waar ons geïnspireer word en waar ons mekaar ondersteun, maar dis jou eie besigheid. Michelle sê nou die dag, you are in business for yourself, but not by yourself. So jy's nooit alleen nie. Jy kan altyd raad vra as jy ergens vashak. Daar's twee komponente in jou besigheid. Jy het jou lewende interaktiewe program met jou besigheidsplan, jou e-learning program wat vir jou gaan leer. Dis waar jy leer die heeltyd. Dan het jy jou outomatiese stelsel aan die ander kant. Dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. So jy koop basies hierdie stelsel. En hierdie stelsel gaan vir jou deure oopmaak in die online space. Jou wêreld ontplof. My hele verwysingsraamwerk het verander. As gevolg van hierdie stelsel is ek nie dieselfde mens as wat ek was amper 2 jaar gelede nie. En die meeste mense binne in ons klaskamer wat hierdie begin doen en wat begin geld maak, sê presies dieselfde. Want jy leer 'n hele nuwe vaardigheidsstel saam met hierdie. So kom ons kyk gou-gou wat is ingesluit in my besigheid. 'n E-learning program wat vir my gaan leer. My website, my eie ene, ek koop my eie domein, jy gaan jou eie domein koop met jou eie besigheidsnaam, jou eie outomatiese stelsel en jy kan kies watter produk jy wil bemark. Jy kan met die kleinste een begin of met die grootte en jy het lewenslange ondersteuning. Jy kan werk net waar jy wil as gevolg van daai stelsel en jy gaan leer om 'n 2 ure werksdag te volg. Jy gaan leer om 5 stappe te volg in 2 ure. Dit is nou lekker. En die goeie nuus is, daai 2 ure is opgebreek in sessies van 15 minute, 20 minute. So jy kan werk wanneer jy wil, waar jy wil. That is what I call freedom. So jy leer hoe om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou eie unieke persoonlikheid en styl. Ek is 'n introvert. Ek gaan nie mense kontak eerste nie en ek gaan nie mense soek nie en ons leer ook om dit nie te doen nie. Jy hoef nie kliënte te soek eerste nie. Jy gaan 'n stap vir stap plan volg. En daai stap vir stap plan wat jy gaan volg, het 5 stappe. Dis so maklik. Ek was so verlig toe ek dit kry die eerste keer, want ek dink toe, okay, ek hoef ook nie eers baie te dink nie. Ek moet letterlik net hierdie stap 1, 2, 3, 4, 5 volg en dit maak dit soveel makliker vir jou. En ek gaan gou hierdie 5 stappe vir jou opbreek, wat jy gaan doen in hierdie 5 stappe in 2 ure elke dag. Jy kan meer tyd spandeer as jy wil. Ek geniet dit. So ek spandeer meer as 2 ure. Maar dan het ek daai dae wat ek besluit het, vandag gaan ek saam met die kinders kuier en dan spandeer ek nie eers 10 minute nie. So ek kan dit afwissel net soos wat ek wil. Jy is in beheer. Dis jou eie besigheid. Jy werk nie meer vir 'n baas nie, julle. Jy het vrygekom wanneer jy hierdie doen. So kom ek breek gou-gou daai stappe vir jou op. Die eerste stap is, hoor gou hoe maklik is hierdie. Jy kyk 10 minute opleiding. Net 10 minute opleiding en jy kan dit doen enige tyd van die dag, vroeg in die oggend, laat in die aand, tussen die ander werk deur. So dis stap 1. Hoe maklik is dit? Dan die tweede stap, jy skep kwaliteit inhoud en dis fun. Jy gaan leer om dit te doen. En kyk hier, ek het vanoggend 'n video gekry. Ons het nou net 'n nuwe tannie binne in ons klaskamer. En Beatrice het haar in ons klaskamer voorgestel. Julle hoor gou hierso, sy's 83 jaar oud. Oh my word, 83, sy's in ons klaskamer besig om te leer oor digitale bemarking. Ek het amper van my stoel afgeval toe ek dit hoor. En dis hoe amazing hierdie is. So jy leer, maak nie saak hoe oud jy is nie, om kwaliteit inhoud te skep en want jy het 'n e-learning kursus wat vir jou gaan leer hoe om dit te doen. Kan jy faceless marketing doen? Jy kan. Baie mense begin faceless. So jy kan jou gesig wegsteek en jy kan wegkruip agter die skerms as jy dit wil doen. Dan die volgende stap. Hier kom stap nommer 3. Jy post en engage en jy antwoord comments op platforms soos TikTok, Facebook, Instagram, YouTube as jy wil. Jy gaan kies waar jy wil bemark en raai die volgende ding. Jy kan net gesels met wie jy wil. So jy kies wie wil jy antwoord? Jy kies met wie wil jy gesels? Want onthou nou, dis jou eie besigheid. Jy kan op al daai platforms bemark of net op een of net op twee. Maar hoor gou die amazing ding. Jy kan een video maak, jy kan een advertensie plaas en jy kan 10.000 mense bereik reg oor die wêreld. Nou dit is hoe ek vanoggend 'n sale gehad het uit Amerika uit. So ek verkies om video's te maak. Ek was aanvanklik baie bang vir dit, maar ek het geleer en ek het met een video wat uitgegaan het, het 'n vroutjie in Amerika hom gesien en sy het my gekontak. Sy is toevallig Afrikaans sprekend en sy is ook op 'n plaas. So sy het aanklank gevind by my, my gekontak en sy het my gesien op TikTok en sy het die program by my gekoop. Hoe amazing is dit, uit Amerika uit? So jy gaan mense reg oor die wêreld kan bereik en almal is op hulle fone, onthou, al die ouderdomme. So hoe maklik en eenvoudig is dit? Dis soveel beter as om vasgevang te wees in 'n loopbaan, julle. Hierdie is vryheid. Dan die vierde stap, jy antwoord navrae op WhatsApp en op e-mails. Dis wat jy doen. En jy doen dit natuurlik nou terwyl jy kos maak, terwyl jy tussen jou ander werk deur, terwyl jy wat ook al doen, jy doen dit so tussendeur, want dit is 15 minute hier, 20 minute daar. En die vyfde stap, jy kan kies wat jy wil doen in jou vyfde stap en jy leer dit in jou kursus, in jou aanlyn e-learning program. Jy kan hier kies hoe jy verder met jou kliënte gaan kommunikeer en jy gaan jou eie unieke bemarkingsstrategie aan mekaar sit. Nou hierdie 5 stappe, vat jou 2 ure 'n dag opgebreek in sessies van 15 minute hier, 20 minute daar, 30 minute daar. En hoe meer jy leer, hoe vinniger raak dit om jou inhoud te skep. So nou kan jy van die huis af werk, van die konstruksiesite af werk, jy kan van enige plek af daai ekstra 20 of 30.000 rand 'n maand maak. Nou, ek wil julle gou voorstel aan 'n pappa hier binne in ons klaskamer en hy is iemand wat vasgetrap het en gesê het, kyk hierso, genoeg is nou genoeg. En hy het op sy profiel op TikTok, het hy daar geskryf, die gras, en ek love it julle, as ek hom sien, dan dink ek altyd aan daai woorde. Hy het gesê, die gras is nie groener aan die ander kant nie, die gras is groen daar waar jy dit water gee. So kom ek stel julle gou voor aan Retief Kirsten. Retief, Hey Renet. Hoe gaan dit daar by jou? Nee, goed, dankie. Dankie dat jy my uitgenooi het. Oh, hoor hierso, hoor hierdie prentjie wat ons nou hier opgesit het, en jy het hom, toe ek het vir jou stuur, toe sê jy nog vir my, hoor hier, dit lyk of ek nou in 'n Hollywood movie speel. Ja, lyk soos 'n Avenger movie se voorprente of se poster. Nee, Ek sê vir Rashay, ag Rashay, asseblief maak vir ons net 'n poster vir Donderdag aand se gratis klas en jou Retief het twee seentjies. So ek weet nie hoe gaan jy dit doen nie. Ek het nie foto's van hulle nie, maar Retief en sy twee seentjies moet in wees en dit is toe wat uitgekom het. Ah, oh, lekker. Nee, is 100%. Maar ek gaan gee aan jou en vir jou vra, vertel vir ons jou storie en vertel net vir ons wat het gebeur, hoe en hoe werk dit? Stuur net ek vir die wat my nog ken, hier Retief Kirsten, 'n doodnormale pa, niks spesiaal aan my nie hier in die Kaap. En ek was ook daai pa gewees wat elke dag werk vir een salaris 'n maand en jy stres vir die hele maand oor die einde van die maand. Nou, ek het ook, as net vir 'n bietjie agtergrond te gee, my seentjie is 'n rugby fanatikus. Alles is net rugby, Springbok in sy kamer en hy love dit om rugby oral te speel. Hy tackle my in die gang, hy's all over the place. En die eendag sit ek by my lesenaar, ek werk en hy kom daar aan by my en hy hou so 'n pap rugbybal vas. Ek weet, o, oh, jette, en hy sê vir my, "Pappa, my bal is stukkend, kan ek asseblief 'n nuwe een kry?" En op daai oomblik breek jy hier binne, want jy weet, jy het nie die finansies en jy kan dit nie nou vir hom gee nie en ek moes daai verskoning maak van, "Sorry seun, miskien volgende maand." En daai teleurstelling in sy oë, dit breek enige ouer. Ek weet ouers wil altyd die beste vir hulle kinders hê, maar daai teleurstelling in 'n kind se oë, daar is nie woorde vir dit nie. En ek het besluit, genoeg is genoeg. Ek kan nie so aanhou nie. Dit is ridiculous. Ek wil nie hê my kinders moet daaronder ly nie en ek soek iets uit. Die uitweg om hier te weet nie meer hoef te stres oor die einde van die maand nie. Renet, ek het gebid. Jy verstaan nie, ek het gebid. En die dag het aangegaan. Ek het werk toe gegaan. Volgende dag kom ek terug en soos baie ouers, gaan jy maar deur roetine, jy spandeer 'n bietjie tyd saam met die kinders, maak kos en so aan en gaan sit op die bank en ek doen 'n bietjie, ons noem dit mos doom scrolling op sosiale media, net om jou gedagtes van jou werk en jou stres af te kry. En ek scroll, scroll en ek kom toe op hierdie vrou wat praat van hierdie digitale bemarking. 2 ure 'n dag, jy verdien 'n dollars, jy maak 100% wins. Ek sê so, whatever. Dis nonsens, dis goed om waar te wees. Maar tog was ek op daai oomblik gewees van, ek het niks om te verloor nie, want ek is klaar daaronder in die gutters. Ek weet nie meer wat uitweg om doen nie. Daar's soveel ouers daar buite wat in presies daai situasie sit. Hulle sit in die aande en wonder en stres hoe kom hulle uit hulle situasie. En ek het toe gekyk, ek het 'n webinars die bygewoon en ek gesien waar dit gaan en ek kom toe agter, maar dit is legit. Dit werk vir Suid-Afrikaners. Maar soos baie mense wat ook sê, ek het nie die geld nie, maar my verskonings was nie groter as my hoekom nie, want my hoekom is, ek wil dit doen vir my kinders. Ek wil uit my situasie uitkom. En ek het goed uit my garage verkoop wat ek nie nodig gehad het nie, net om geld op te bou om te begin. En eventueel het ek vir my blueprint gekoop en ek het 'n stap vir stap gevolg. Mense, dit is eenvoudig, dit is maklik, dit is beginnersvriendelik en ek het, soos ek sê, net stap vir stap gevolg, video's gepost en dit net gevolg. Renet, dit was nie lank nie. Weet jy hoe voel dit om wakker te word met 'n $900 sale? Dit was my wekker wat afgegaan het op my foon nie. Dit was 'n PayPal notification om te sê daar's $900 in jou rekening. Die gedagtes en idee wat in jou kop aangaan, is daai verligting. Jy kan nou vir jou kind koop wat hy nodig het. Ek kan vir hom nuwe bal koop. Ek kan vir hom nuwe ou gear koop vir sy rugby. Ek kan soveel goed betaal en voorsien as gevolg van hierdie program. En van daar af het dit net begin rol. Jy moet net consistent wees. En ek meen, dit is vir enige ouer. Enige persoon kan dit doen. Daar is niks spesiaal aan my nie. En die lekker ding is ook, ek het nog steeds 'n 9 to 5 en ek love my werk. Ek sal nie sommer los nie. Maar hierdie program is net daai aanvulling. Ek meen, ek skep nou my eie bonusse, my eie verhogings vir 2 ure 'n dag. Daar's maande of dae wat ek meer maak in 2 dae as wat ek vir my 9 to 5 salaris maak wat ek aan die einde van die maand verdien. Dit is ongelooflik, die potensiaal en wat jy kan doen met hierdie program. En van toe af het alles net verander. Ek meen, ek is 'n persoon is ook anderste, want jy het nou weer daai moed, jy het die vryheid, want jy weet jy het 'n dollar inkomste. Jy hoef nie meer te stres tot aan die einde van die maand hier. Dis 'n heel nuwe pa wat jy hier sien. Ek was nooit so gewees hier. Die glimlag was nie altyd daar gewees nie, want die stres was altyd groter as my gemoed. Jy het heeltyd gestres. En nou is dis 'n hele ander lewe. Dit maak 'n massive verskil. Ah, ekskuus vir my mikrofoon. Retief, nou het jy aan 'n hartsaak geraak. Daar's nou iets wat jy gesê het wat baie powerful was. Daai stukkie wat jy sê, jy skryf jou eie bonus. Jy skryf jou eie salarisverhoging. Want die ding is, dit was my probleem is, ek het besef, ek gaan seker vir die volgende 20 jaar vir dieselfde bedrag geld bly werk. Want hoe gaan ek een groot salarisverhoging kry as ek dieselfde tipe werk doen? So daai is so amazing. Ja, wat so lekker maak is, al het jy 9 tot 5, soos sê ons almal hier sit 'n bietjie wat ek persoonlik doen. Ek staan op in die oggend en vat die kinders skool toe en as ek by die huis kom, doen ek 'n bietjie content voor ek begin werk en dan lunchtyd doen ek 'n bietjie content en na ure doen ek 'n bietjie training en ek geniet die res van my aand. Dit is so eenvoudig. Ek meen, dit, soos ek sê, dit is so gebruikersvriendelik en dit het geen impak op jou 9 tot 5 nie. Daar's baie mense wat stres en worry, "O, oh, jette, gaan ek nou nog ure, ek gaan nog tyd verloor saam met my familie en vriende." Inteendeel, jy kry dit terug. Jy kan naweke weer uitgaan. Jy hoef nie meer nee te sê nie. Mense, dit maak 'n wêreldse verskil. Jy hoef nie te sit en stres nie. Daai stres was vir my die grootste ding gewees en teleurstelling in my kind se oë, en as 'n pa is ek 'n totale nuwe pa. Maar weet jy wat net ek het is half so ironies toe ek sê hierdie foto wat jy op het laat my lyk soos Avengers. Nou die Avengers is vol superheroes. Dit is so van pas, want op die oomblik is ek daai hero vir my kinders. So dankie vir daai foto. Ek gaan dit uitprint en op my seun se muur plak. Jy moet actually, ons moet hierdie, jy het hom, jy moet hom uitprint. Ek dink, Retief, dit roer my hartsnare, want ons as ouers, ek self is daai ouer wat baie keer nee gesê het in die verlede. En ek was al selfs in trane daaroor gewees en ek weet hier sit baie mense vanaand vir jou en luister wat nou op daai plek is van ek sê nee die heeltyd, want ek kan nie 'n klomp goed bekostig nie. En julle, ek hoop ons gee vir julle enorme hoop vanaand dat jy daai ouer word wat soos Retief sê, daai superhero word in die huis om te sê ons kan daai nuwe sporttoerusting gaan koop. Jy kan op die rugby toer gaan. Ons kan dit bekostig. Nou het ek 'n vraag vir jou, Retief. Al die mense wat vanaand kyk en dink, "Oh my word," wat benoud voel hieroor nog steeds, want nou moet hulle 'n geldjie bymekaar kry om die stelsel dalk nog te koop. Hulle moet nou heeltemal van scratch af begin en die meeste mense het hierdie vrees van, okay, Retief kry dit reg, Renet kry dit reg, die ander, my bemarker kry dit reg, maar gaan ek dit reg kry? Geef vir hulle net 'n laaste woord van of 'n stukkie raad van Retief af, asseblief. Kyk, ek was ook daar gewees. Ek was super skepties geweest, maar wat so lekker is van my program, na jy eerste sale, maak jy al daai geld wat jy uitgegee het, maak jy terug en van daar af is jy net in profijt. Mense, ek was ook onseker. Ek skepties. Ek is die mees skeptiese mens kom met hierdie goeders en dit het die wêreldse verskil gemaak. En ek was bang en nooit weer nie. Dit is nie 'n geval van jy gaan jou geld verloor nie, glad nie. Dit is jou eie besigheid. You're not by yourself, you're doing the business with, of hoe sê jy, ekskuus, ek het nou my tongue twister. Jy is nie op jou eie nie. Dit is jou eie aanlyn besigheid. Jy is jou eie baas. Dit hang alles af net van wat jy insit. En dit is ook, kan ek net sê, dit is nie quick rich scheme nie. Baie mense het die idee van jy gaan vandag koop en jy gaan môre geld maak. Nee. Jy bou vir jou 'n hele legacy op. Jy bou jou eie besigheid op solank jy net commit. En soos ek sê, my verskonings was net nie groter as my hoekom nie. Ek het net besluit genoeg is genoeg. Ek is klaar om mee van op broodlyn te leef. Ek is klaar om mee van kinders nee te sê en ek het net daai leap of faith gevat. Ek het daar gebid en die Here kyk na sy kinders, soos ons almal sien. Die program wat jy volg is dieselfde program as wat ons almal volg. Daar's niks anders aan elke program nie. Almal volg dieselfde program. Die program is 'n bewese program. Jy moet dit net volg. So as ek sê, die water is nie groener of die gras is groener aan die ander kant. Dit is waar die meeste water gee, is hier by die huis en jy het net jou selfoon nodig. Ja, Retief, baie baie dankie. Baie dankie. Dit is 'n plesier. Jy is 'n inspirasie vir 'n nasie. Dankie. Ag, dankie. Ja, julle, dis absolutely beautiful. Ek love it. Dankie, dankie, dankie. Dit is 'n plesier net. Kom ons kyk gou-gou wat het Retief nou presies verduidelik hierso. So daar's 5 stelsels en ons gaan hulle gou vir jou verduidelik. Die grootste stelsel is die $1400 ene. Dis die nuwe vlaggenskap. Nou onthou nou, ons kry 100% profijt wanneer ons hom herverkoop en ons kry herverkoopregte. So ons koop dit een keer, maar dan verkoop jy hom weer oor en oor en oor. So met jou eerste sale maak jy jou geld terug. Nou die $1400 program is die bundle pack. Hy is ideaal vir iemand wat groot wil begin en dadelik 'n groot inkomste stroom wil hê, want hierdie ene bevat alles. En ek gaan nou vir jou 'n lysie gee, maar dis die nuwe vlaggenskap. Nou hy het 10 inkomste strome, ons gebruik 5 in Suid-Afrika. Maar dis waar jy gaan leer om AI tegnologie te gebruik om jou aanlyn besigheid tot op maksimum te ontwikkel. En daar is so baie in hierdie ene, julle. Hy het 10 inkomste strome, 317 e-learning lesse. Dis jy gaan 'n hele nuwe wêreld hê wat vir jou gaan oopmaak. Gevorderde inhoud. Jy gaan vir jou ekstra inkomste strome leer skep met hierdie ene. AI vir bemarkingsmateriaal, AI om jou personal brand te skep. Jy kan faceless video's maak met AI. Jy kan jou eie produkte skep en jy kan vir jou 'n AI twin create. Oh my word. Jy kan actually vir jou 'n AI twin create om vir jou te help in jou bemarking. So dis mind-blowing en hierdie program, as jy hom een keer koop en jy het 4 van hom verkoop, het jy $5600 profijt gemaak. Dis R92 000 wat jy verdien het met hom. Nou, jy het net 4 kliënte nodig om R92 000 se profijt te maak met hom. En onthou nou, jy koop hom net een keer. So as jy hom een keer gekoop het, met jou eerste sale maak jy al klaar jou geld terug, omdat jy 100% profijt verdien en met 4 kliënte sit jy op 'n amper R100 000 se inkomste. Nou, dan het ons volgende, die $900 program. Dis die volgende favorite. Hy is omtrent in randbedrag amper 15 000, hang af wat die rand dollar is, maar jy het 100 tot $900, vier programme ingesluit binne in hom. So jy het vier inkomste strome, jy het 236 e-learning lesse. Hier gaan jy ook enorme tools kry vir aanlyn besigheidssukses. Jy gaan leer om jou eie produkte te skep, jou eie personal brand, jy kan ekstra inkomste strome bou met hom. Jy gaan leer om 'n gesertifiseerde herverkoper te word en hier kan jy ook leer om jou eie program of produk te lanseer in die online space. So die ideaal met hierdie grootte is as jy verder wil gaan en jou eie produkte wil skep, e-books, wat ook al jy wil doen, jy gaan dit met hierdie ene leer. Nou, jy het net 4 kliënte nodig elke maand met hom om 60, amper R60 000 'n maand te verdien. Dit is hoe ons baie keer so baie geld genereer. Baie bemarkers het baie keer twee $900 sales in een dag. Dan maak hulle soos amper R30 000 in een dag. En dit gebeur. Dan die volgende program is die Digital Mastery. Dis die $600 ene. Hy is ideaal vir enige iemand wat ook wil kom by 'n sessyfer inkomste. En hier het jy drie inkomste strome. Jy het 129 e-learning lesse. Jy het sessyfer inkomste geheime en jy gaan leer om passiewe inkomste te skep, jou eie personal brand en affiliate marketing ook te doen. Jy het net vier kliënte nodig met hom om R40 000 'n maand te verdien. $2400 profijt. Nou ek noem net die syfer vier kliënte, want wat gebeur het, is ons sien in die begin, wanneer nuwe bemarkers inkom, dan gee ons altyd hierdie doelwit: mik vir een kliënt 'n week. Nou dit vat jou 'n rukkie om daarby uit te kom. Dit gebeur nie oornag nie. Ja, party bemarkers het 'n sale in die eerste week, party het eers daai eerste sale in die tweede week of in die tweede maand of in die derde maand, maar dit gebeur, want die stelsel werk, die stelsel werk en ons het dit klaar getoets. So ons hou jou hand vas totdat jy by daai eerste, tweede, derde sale kom. Maar vier kliënte is konservatief, julle, want ek gaan julle gou vertel, baie van ons het letterlik 'n kliënt elke dag. Nou ek skryf in amper elke dag 'n nuwe kliënt. So ek het gewoonlik tussen 25 en 30 kliënte of 25, 30 sales elke maand. So 4 is baie konservatief. Nou, as jy net 4 kliënte het op hierdie program, dan het jy R40 000 amper gemaak, want dit is $3600 profijt. So hy stel jou in staat om vir jou 'n ekstra inkomste te skep van R40 000 'n maand met net 4 kliënte. Dan is daar die $300 ene, bietjie kleiner. Dit is die Passive Daily Pay Blueprint en hy's ook nog steeds ideaal. Hier kom die Passive Daily Pay Blueprint program ingesluit met jou webwerf en jou stelsel, alles. Jy het twee inkomste strome met hom, want jy het die 300 en die 100. So die program wat jy koop, alles onder hom is ingesluit. Nou hierdie ene, hier leer jy die kuns van basiese digitale bemarking, inhoud wat kliënte lok. Jy gaan leer hoe advertensies, 2 ure werksdagplan, sosiale platforms, algoritmes, hoe werk dit? En jy het net 4 kliënte nodig op hom om al klaar 'n ekstra R20 000 'n maand te verdien. Vir my in die begin was daai 'n enorme bedrag. So daar's hy, net 4 kliënte en jy 20 000. Maar imagine dit, as jy 8 kliënte inskryf op hom, het jy 40 000 gemaak. 40 000. As jy 12 kliënte op hom het, het jy 60 000 gemaak. So jy gaan jou kliënte groei met tyd en dis wat ons doen. Hier kom die kleintjie. Die kleintjie is net so oulik, want dis 'n goeie begin. Hy is ideaal vir beginners. Met hom, as jy 'n $100 sale het, het jy R1600 gemaak en ons noem dit die launchpad, ideaal vir beginners. Jy het een inkomste stroom met hom en dis die $100. Jy het 72 e-learning lesse en jy gaan leer hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. So die stelsel wat jy koop, is die stelsel wat jy kan verkoop, want jy het herverkoopregte op daai stelsel. Nou as jy 4 kliënte het met hom, het jy al klaar R7000 'n maand. As jy 6 kliënte het met hom, het jy al klaar oor die R10 000 'n maand. So jy het net 4 kliënte nodig om al klaar ekstra inkomste met hom te genereer wat 'n lekker verskil kan maak vir jou gesin. Jy koop nie net 'n kursus nie. Jy koop 'n stelsel, jy koop 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomste strome te bou soos wat jy wil, want jy kan kies wat jy verder wil doen. Wil jy dienste verskaf, wil jy ekstra produkte skep? So daar is die $100, die 300, die 600 en die $900 program. Nou onthou, die een wat jy koop, alles onder hom is ingesluit. So kom ons kyk gou-gou wat kan jy als doen met hierdie program. Jy kan hom herverkoop. Jy gaan leer om digitale dienste te verskaf as jy wil. Jy kan leer om vir besighede bemarking te doen. Jy kan leer om social media monetization te doen, jou eie produkte te skep of jy kan leer om affiliate marketing te doen. Dis absoluut jou keuse. Jy skep vir jou soveel inkomste strome soos wat jy wil. Nou, hoe begin jy? Die eerste stap. Kom ek noem eers gou dit. Jy het nie 'n maandelikse fooi vir die 100 tot die $900 program nie. Net op die $1400 program het jy 'n klein fooitjie van $17 'n maand, want jy gebruik die paid version van System.io. Maar met die kleiner programme 900 tot op 100 gebruik jy die program gratis elke maand. Jy het net een keer 'n registrasiefooi. So wanneer jy begin, koop jy die eerste keer jou program en daai is ook jou bemarker se 100% profijt. Nou hier is die lekker deel. As jy die program het, as jy vandag 'n $1400 sale het, is dit vandag 'n $1400 in jou bankrekening. Jy vat al daai geld vir jouself. Dis 'n 100% profijt. Maar hoe maak Michelle, wat die program geskep het, hoe verdien sy haar geld? Waar kom haar wins in? Wanneer jou kliënt die program by jou gekoop het, dan stuur jy, wanneer jy die kliënt vir hulle die program aflewer, kry hulle 'n link waarop hulle gaan klik en dit kan als op jou webwerf gebeur of jy kan vir hulle die link op WhatsApp stuur. Wanneer hulle op daai link klik, gaan registreer hulle op die wêreldwye stelsel net een keer met $39 op die 100 tot $900. Op die groter een is dit $69. Maar hulle gaan net een keer registreer en daai fooi gaan aan Michelle. So dit is die registrasie en admin fooi. Dan die derde stap, dan koop jy vir jou 'n domein op GoDaddy. Dis jou w.adres om jou webwerf te host. Want dis jou eie besigheid, jou eie webwerf. Dis wat lekker is. So daai is jou stap 1, stap 2 en stap 3 om jou besigheid op te stel. Maar hier kom die goeie nuus. Dis jou opstelkostes, maar met jou eerste sale, omdat jy 100% profijt maak, maak jy al daai geld terug met jou heel eerste sale. So weet julle wat, as jy bekommerd voel oor hierdie hele aankoopproses, al wat jy moet doen is, jy moet net jou eerste sale hê, dan het jy jou geld teruggemaak, jou risiko is verby, jy het niks verloor nie, van daar af oor gaan jy in profit mode in. So, kyk gou hier vir Amanda Nel. Sy was baie bevoorreg. Sy het in haar eerste week 3 dae 3 sales gemaak en sy sê: "Dankie, dankie Vader." Sy is net iemand wat vinnig aan die gang gekom het, vinnig ingespring het en laat waai het. Jy kan jou stelsel opstel letterlik binne 'n paar dae. Jy kan jou kursus voltooi binne 'n paar dae en jy kan laat waai en begin bemark. Nou, baie mense vra hierdie vraag: moet ek die groot stelsel begin om te begin? Nee, jy hoef nie. Jy kan met 'n kleintjie begin. Baie mense begin by die $100 program as 'n beginner. Jy kan altyd later upgrade na 'n groter program toe en wanneer jy upgrade, gaan jy net die verskil inbetaal. So van die $100 na die $300 toe, gaan jy net die verskil inbetaal. As jy die $300 het en jy wil upgrade na die $900 toe, gaan jy $600 inbetaal. Jy gaan wel weer jou website fooi betaal, maar jy kan dit doen met jou profijt. So begin met die program wat vir jou gaan ontmoet volgens jou behoeftes nou en waar jy nou is. En dan kan jy altyd later jou profijt gebruik om te upgrade. So as jy vanaand sê, ek kan nou begin met die $300 program. Wat omtrent so R5000 uitwerk. Dis omtrent wat $300 nou is. Dan sit jy jou $39 registrasiefooi by, jou domeinfooitjie by en dan begin jy en jy mik vir vier kliënte 'n maand sodat jy daai R20 000 'n maand kan maak en dan vat jy daai profijt en dan upgrade jy later na 'n groter stelsel toe. Of dan is daar bemarkers wat baie bevoordeel is wat van die eerste oomblik af. Ek het nou ingeskryf, 'n paar dae gelede het ek 'n pensionaris ingeskryf op die $1400 bundle pack, want hy het sy hand opgesteek en gesê, "Ek wil van die begin af die groot program hê, want ek wil $1400 sales hê. Dis wat ek wil doen." So dis absoluut jou keuse. Nou, hier's nog 'n opsie. As jy vanaand voel jy is baie skepties en jy wil dalk net eers kyk oor die water toets of hierdie vir jou werk, kom kuier in ons klaskamer. Ons het 'n ander opsie, 'n klein opsietjie waar jy as 'n kuiergas kan kom kuier in ons klaskamer en kom kyk hoe werk die aanlyn wêreld. Ons het 'n kort kursus daar binne-in. Hy vat jou omtrent so, wel, die 26 e-learning lesse en jy kos net $10 sodat jy bietjie kan kom kyk. En hierdie kort kursus leer vir jou wat is passiewe inkomste, wat is digitale produkte, hoe werk bemarking, wat is die verkoopregte, hoe werk of wat is die Legacy Builder program, die vyf inkomste strome, hoe werk die 2 ure werksdag, sosiale media en ook hoe om jou eie produkte of wat dit is om jou eie produkte te skep. Nou as jy wil, kan jy hierdie kort kursus kom doen. Hy kos $10. En in ons klaskamer het ons 'n opsie waar jy ook ekstra inkomste kan genereer wanneer jy iemand uitnooi om in ons klaskamer in te kom. Dan kry jy $5 kommissie elke keer wanneer jy iemand uitnooi. So jy kan daar ook vir jou 'n passiewe, semi-passiewe inkomste kom genereer as jy wil, want elke keer as jy iemand uitnooi, kry jy $5 kommissie. Nou kyk hierdie massiewe syfer hier heel onder. As jy oor 'n tydperk, ons het mense binne in ons klaskamer wat hier is vir langtermyn, want hierdie is 'n langtermynprojek en hulle doelwit is om eventueel uit te kom by 'n plek van 500 kliënte op 'n langtermyn, maar kyk gou daar, dis 'n salaris van R40 000 'n maand en dis baie van ons se langtermyndroom, want die digitale wêreld gaan nou groei. Dis die vinnigste groeiende industrie in die wêreld vandag en al hoe meer mense gaan hierdie begin doen, want ons lewenskoste gaan op en ons salarisse bly dieselfde en ons het daai uitweg nodig. So as jy wil, kom kuier in ons klaskamer vir $10 en jy kan met jou bemarker gesels. Maar nou wil ek eindig by hierdie. Ek wil jou uitnooi. Hierdie plan werk. Hy werk. Ons het dit klaar getoets en daar's baie van ons wat vir jou gaan wys in die klaskamer hierdie werk. So ek wil vir jou vra, vanaand nog of môreoggend, stuur 'n WhatsApp asseblief vir die persoon wat jou uitgenooi het, jou bemarker, en vra vir hulle om vir jou jou inkomsteplan uit te werk, om vir jou die presiese kostes te gee, watter program jy ook al in belangstel, wat dit gaan kos. Want hier's die goeie nuus. Met jou eerste sale maak jy jou geld terug en jy's in besigheid vir jouself, maar jy's nooit alleen nie. Die persoon by wie jy gaan koop, jou bemarker, gaan ook jou mentor word. En dis nou wat regtig lekker is. Jy gaan hulle kan bel, kan WhatsApp, kan vra vir hulp te enige tyd, want almal van ons maak so. Wanneer ons 'n produk aan iemand verkoop, help ons hulle. Ons vat hulle hand en ons stap saam met hulle tot by daai eerste sale. So jy hoef nie bang te wees nie. Ons gaan vir jou sleep bo oor die wenstreep tot by jou eerste sale. Al wat jy moet doen is om jou bemarker te kontak, daai afspraak te maak en te sê, "Help my dat ons uitwerk hoe gaan ek hierby uitkom," en begin so gou as moontlik in te skakel. Want jy gaan veg vir jou droom. Ek is so lief vir hierdie prentjie, ek gebruik hom die hele tyd. As ek hierdie sien, dan sien ek 'n familie wat floreer. Maar julle, dis nie goed wat net in ons skoot val nie. Ons moet letterlik beklei vir dit. Dis 'n aksie wat ons moet neem elke dag, net soos wat Retief hierso gesê het. Hy was moeg daarvoor om te sê nee en hy het besluit dit gaan nou verander. Ek is die nuwe superhero in my huis. So dit kos een persoon in elke familie om sy hand op te steek en te sê, "Ek is die nuwe superhero in hierdie huis en ek gaan veg vir hierdie familie se droom." Of dit nou is om see toe te gaan, of dit nou is soos in ons geval om sport te beoefen, of dit nou is om 'n nuwe huis te koop, maak nie saak wat daai droom is nie, but you've got to fight for it. Dit kom nie net outomaties nie. En 'n laaste ding. Weet julle wat het my slapelose nagte gegee? Toe my en François se Agterstallige rekeninge so ophoop en die skuld word al hoe meer en al hoe meer en al hoe meer. En ek maak die wiskunde som. Ek tel actually een aand al ons skuld bymekaar, want die baljoe was op pad om te arriveer. Ek het al 'n brief of twee gekry en ek sê vir Frans, ons kan nie hierdie skuld betaal nie, en hy sê, ek weet, en ons begin te bid. En ons twee, dis wat my laat wakker sit het in die nag. As jy op dieselfde salaris bly, hoe gaan jy daai skuld adresseer? Hoe gaan jy jou familie bederf? Hoe gaan jy hulle met vakansie vat? En ek het gesidder om te dink, ek gaan nou vir die volgende 20 jaar seker vir hierdie salaris moet werk, want wie gaan vir my 'n groter salaris gee, julle? Dit is nie net so nie. Jy stap nie net by die volgende werk in en hulle betaal vir jou R20 000 meer nie. So die oomblik toe ek op hierdie afkom, toe ek hoor wat ek kan verdien, toe besluit ek, toe ek met Fransja hieroor praat, toe sê ek vir hom, Fransja, ek het die groter program nodig. Ek soek groter sales. En dis hoekom ek persoonlik ingeskakel het die eerste keer by die $900 program, want ek het $900 sales gesoek, sodat ek so gou as moontlik die baljoe kan weghou, die skuld betaal, uit die moeilikheid uitkom en raai wat, julle, my skuld, my persoonlike skuld is amper klaar betaal. Ek's amper uit dit uit, want ek doen hierdie nou al oor 'n jaar. Nou is ek op daai plek wat ek regtig my familie kan bederf en ek wil vanaand vir jou vra, mag daai droom in jou hart wakker word. Daai wat Retief gesê het van ek sal die superhero wees in my huis. Droom weer, beklei vir dit, staan op, maak daai plan. Al moet jy ou goed in die garage gaan verkoop, scrap metal gaan verkoop, al moet jy 'n geldjie gaan leen, soos ek het 'n geldjie gaan leen, ek het nie die geld gehad om te begin nie, maar ek het dit reg gekry om daai geldjie weer terug te betaal en baie vinnig, want ek het net gesê ek sal suksesvol wees vir my familie. So ek hoop ek het julle geïnspireer. So kontak daai bemarker van jou so gou as moontlik, maak daai afspraak, boek daai sessie met jou bemarker, spring in en kom doen bemarking saam met ons en sit jou familie of verander jou familie se storie. Dis hy, julle. Baie baie dankie vir julle tyd. Dankie dat julle saam kom kuier het. Wat 'n voorreg. Ek hoop ek sien julle binnekort in ons klaskamer en baie lekker slaap.